steeds God van die eeuwe, God voor die tyd. Ons is 'n asem, U is vir ewig, U wat ons lief het, altyd getrou. Goeiemôre broers en susters. Baie welkom vanmôre. Is lekker om almal van hier te sien. 'N Baie hartlike welkom vanmôre aan al ons lidmate 80 jaar en ouer. Vanoggend is 'n baie spesiale oggend. Ons het baie keer in die kerk het ons jeugdienste en kinderdienste, 'n gedeelte waarop ons baie fokus en in ons samelewing word daar verskriklik baie gemaak van die jeug van vandag en vir alle tye nog is dit altyd waarop die fokus lê. Almal vra maar wat van die jeug, wat van die jeug? Maar ek dink een van die belangrikste komponente wat ons baie keer vergeet of ek weet nie miskyk nie, is ons ouer lidmate in die gemeente. En vanoggend is vir my 'n baie spesiale geleentheid. Ek het al baie aan die gemeente gesê dat my ouma was een van my rotse in die lewe gewees. Ek het 'n wonderlike oupa en 'n ouma gehad wat diep spore in my lewe getrap het en my op 'n diep vlak in my wese en in my geloof gevorm het. En my ouma se nagedagtenis leef vandag nog in my hart na. En as ek na mense kyk 80 jaar en ouer, dan sien ek my ouma. So as ek vanmôre hier kyk en ek sien almal wat in die kerk is vanoggend saam met families 80 jaar en ouer, dan verlang ek vanoggend regtig verskriklik baie na my ouma en na my oupa. Dankie vir die wysheid, dankie vir die bydrae wat jy in die gemeente gemaak het. Dankie vir wat jy gedoen het in die gemeenskap. Ons sê baie keer as jy ouer word en die swaarker van oud word, is nie die pyne en skete nie, maar as 'n mens word deurskynend vir die lewe. Maar U is nie vir ons deurskynend nie. Bethlehem Wes gemeente, Bethlehem as gemeenskap sou nie gewees het waar hy is vandag as dit nie vir U is nie. Ons staan op die skouers van reëse vanmôre en ons dankie dat ons in U spore kan volg. Terwyl ons so sit, kom ons raak stil. Spreuke 16 vers 31. Ouderdom is 'n sierlike kroon. Dit word bereik deur die
wat reg lewe. Ouderdom is 'n sierlike kroon. Dit word bereik deur die wat reg lewe. Ek gee nou 'n paar oomblikke van stil gebed. Hy wat by die allerhoogste skuiling vind en die beskerming van die Almagtige geniet. Hy sê vir die Here, U is my toevlug, my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Amen. Broers en susters, die Here groet u vanmôre en hy sê vir u, genade en vrede vir julle van God ons Vader, deur die liefde van ons Here Jesus Christus en deur die gemeenskap van die Heilige Gees. Amen. Kom ons begin met 'n pragtige loflied vanmôre en dis lied 210 en ons sing daarvan vers 1 en Oogits. Jy stel ek dink ek het die verkeerde lied afgeskryf. Is dit net haleluja? Ek skuis want ek moet sê my liedboek het net 2 verse. Broers en susters, dis haleluja. Haleluja 210 en ons sing daarvan vers 1 en vers 3. Baie baie bekende lied. Kom ons staan en dan sing ons dit lekker saam. Haleluja 210 vers 1 en vers 3. Ek lees graag die wet van die Here vanmôre vir ons uit Eksodus 20 uit. Ons teksgedeelte kom ook later daar uit en ek gaan nie die hele Eksodus 20 lees nie, net so die eerste paar verse. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Ek wil net weer die laaste vers lees. Ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Ek gee nou 'n paar oomblikke wat ek wil vra dat jy hierdie woorde sal oordink. En ek wil vra vir jouself die vraag af, leef ek so dat hierdie seën van die Here vir geslagte en geslagte na my nog sal voortleef in my kinders, my kleinkinders en my agterkleinkinders. Ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. 'N Paar oomblikke van stil gebed.
Ons driemaal heilige God en hemel Vader. Here, ons sit vanmôre in hierdie diens verenig in U naam. Gebo en afhanklik met hande uitgestrek na U, Here. Om te vra, Here, wees met ons. Vul ons met U wysheid. Maar Here, dan sit ons ook vanmôre hier en ons kyk rondom ons na soveel wysheid wat vanmôre in hierdie kerk gebou is. Here, ons kyk vanmôre na ons lidmate hier vandag in besonder 80 jaar en ouer. Ons senior lidmate, Here, wat deur die jare en deur generasies naby aan U geleef het. Here, wat deur hulle voorbeeld, deur hulle geloof die fondasie gelê het vir ons kerk vanmôre. Wat in vergaderings, Here, wat in bydraes, wat in deel wees van die gemeente, ons gemeente gevoed het, Here, met hulle kennis en wysheid en liefde. En ons wil hulle eer vandag daarvoor. Here, dankie vir lidmate, vir senior lidmate, Here, wat ons kompas se naald altyd op noord hou. U is die ware noord. En dankie dat ons met trots vanmôre hulle kan eer, Here. Want Here, ons jonger generasies het nog so baie om te leer. Ons het nog so baie om te doen. En ons kyk met verwondering wat alles bereik is. Here, en daarom dank ons U dat ons vanmôre hulde kan bring aan elke lidmaat vandag. Elkeen wat U geroep het en ondersteun het. Elkeen, Here, wat 'n bydra en 'n impak in die koninkryk gemaak het. Dankie dat ons vanmôre kan weet U liefde vloei deur generasies. Vloei deur geslagte, Here. En hierdie lidmate, hierdie mense, hierdie senior lidmate van ons, Here, ek kan hulle op die naam noem, dankie dat U liefde deur hulle gesinne vloei, na hulle kinders, hulle kleinkinders, klein agterkleinkinders, en ons weet nog vir baie geslagte. Ons loof en prys U naam daarvoor. Amen. Ek wil nou vra, terwyl ons so sit, lied 250 vers 1 en vers 5. Broers en susters, jy kan die Bybel so lank oopmaak by Exodus hoofstuk 20 en ons gaan daar lees vers 6, maar jy kan ook die vinger insit by die boek Spreuke. Ons gaan 'n bietjie uit Spreuke ook uit lees en terwyl jy dit opsoek, jy stel as ek reg is, gaan julle nou vir ons 'n lied doen. Oomblik kan vir vorentoe kom. Broers en susters, hier is 'n spesiale geskenk, 'n spesiale item vir môre van die stel hulle af. Baie dankie. Liewe vriende, ons bring vir julle vanoggend 'n lied wat eintlik nie net vir vandag bedoel is nie. Laat dit hierdie lied, laat dit joune wees elke dag van jou lewe. Wanneer ons dan sing, ek wil kom stil word hier aan die voete. Ek wil kom hoor wat U vir my sê. Ek wil kom oopmaak vir die Gees hier as ek my vraag voor die kom weg. Sing saam in die hart, dis 'n besondere lied. Not misled, not even to know.
Tannie, baie dankie. Dit was verskriklik roerend gewees. Baie, baie dankie. Broers en susters, ons skriflesing vanmôre, Eksodus hoofstuk 20 vers 6. Kom ons bid saam. Ons driemaal heilige God en Hemelvader. Ja, Here, ons kan vanmôre hierdie gewyde stilte in die teenwoordigheid aanvoel. Here, ons kan vanmôre voel U is hier teenwoordig en in ons harte, ja Here, is daar iets spesiaals vanmôre. Dis asof die atmosfeer in die kerk gelaai is met afwagting. Here, met kosbaarheid. En daarom wil ons bid dat U vanmôre sal seën. Breek U woord vir ons oop, Here. Here, dat ons kan insig kry in U woord. Dat ons gemotiveer kan wees, maar Here, dat ons vanmôre sal besef, elkeen wat hier sit, oud en jong, dat ons 'n belangrike rol het in die koninkryk om te speel, nie net vir vandag nie, Here, maar vir die geslagte wat mag kom. Breek U woord vir ons oop, dat ons ook uit die wysheid van Salomo vanmôre die rykdom en die diepte van die wysheid kan leer ken. Dat ons dit in ons lewe sal indrink, Here, en dat U ons daarmee sal voed, soos brood ons liggame voed, mag die woord ons siele vanmôre voed. Dankie Here dat ons dit van U kan vra. In Jesus se naam. Amen. Ons skriflesing vanmôre kom uit die boek ek kom uit Eksodus uit en ek gaan net een vers lees. En broers en susters, dis Eksodus hoofstuk 20 vers 6. In my 24 jaar van bediening het meer mense my al gevra oor Eksodus hoofstuk 20 vers 5. As dink ek enige onderwerp in die Bybel. Ons ken almal Eksodus 20 hoofstuk 20 vers 5 wat sê ek reken die kinders van hulle vaders die sondes van hulle vaders toe. Ons ken almal dit. En ek kan nie vir julle sê hoeveel honderde kere het mense my al gevra oor daardie vers nie. En ek wil nie hê ons moet vanmôre na daai vers kyk nie. Ek wil na die volgende vers kyk. En die volgende vers sê God maak 'n belofte en dis eintlik waaroor hierdie gedeelte, hierdie wet in Eksodus gaan. Die hele gedeelte en die hele bedoeling van die wet van God hier is nie oor vers 5 nie, is oor vers 6. God maak 'n belofte en hy sê, ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Broers en susters, en die rede waarom hierdie teksgedeelte vanmôre in my hart leef en op my hart gedruk is, is omdat ek 'n besonderse band met my oupa en ouma gehad het. En ek wil vanmôre praat en ek wil hê ons preek moet vanmôre gaan oor hoe hierdie woorde van Eksodus 20 in my lewe waar geword het. Deur 'n oupa en 'n ouma wat getrou aan die Here geleef het, wat nougeset aan sy wet geleef het en geslagte daarna my kinders se lewe vandag beïnvloed. Ek wil vanmôre praat oor hoe u lewens, broers en susters, as u 'n jong ouer is, as u 'n middeljarige ouer is, as u 'n oupa en 'n ouma is, oor hoe hierdie woorde van God in Eksodus 20 deur die geslagte vloei en hoe belangrik hierdie woorde is om te leef in jou hart. Nou ek het nie vanmôre 'n gebruikelike eksperiment of 'n verhaal wat ek vertel nie. Ek wil vanmôre 'n ware storie met u deel. 'N storie uit my lewe uit. 'N storie wat my hart in beroering bring wanneer ek daaroor praat. Nou baie mense het nou al vir my gevra en ek is 24 jaar in die gemeente en ek weet dat ek baie gepraat het al oor my oupa en my ouma in my lewe en baie mense het al vir my gevra, Rian, hoe lyk jou oupa? Hoe het hy gelyk? Hoe het jou ouma gelyk? Nou ons het baie hard gesoek broers en susters en
Voordat my oupa en my ouma oorlede is, was eintlik voor die tyd van selfone. So ons het nie baie foto's nie. Maar ek wil vanmôre vir u wys hoe lyk my oupa en my ouma. As tannie vir my daai fotootjie, daai eerste enetjie kan opsit, tannie Ria, asseblief die eerste skyfie. Ek wil vanmôre vir u wys hoe lyk my oupa Attie en my ouma Ella. Dit is geneem kort nadat ons oudste kind gebore is, Anetjie. Dis so ongeveer 17 jaar gelede. So 4 jaar later is my ouma oorlede en so klein rukkie nadat is voor dit is my oupa oorlede. My oupa se naam was oupa Attie gewees. Hy is die een daar aan die regterkant wat soos die oupa lyk. En die een hier aan die linkerkant is my ouma wat soos die ouma lyk. En broers en susters, as iemand vir my praat oor 'n oupa en 'n ouma, is dit die beeld wat ek kry. Nou ek wil vir u kortliks vertel en die preek gaan nie oor my oupa en my ouma nie, maar ek wil vir u vertel van die impak wat hierdie twee mense op my lewe gehad het omdat hulle Eksodus 20 vers 6 geleef het. My oupa se naam was Attie. Gebore Adrian Petrus van Sail, AP van Sail. Nou hy het begin as 'n mechanic in die lewe. Swaar arm groot geword. Hy het begin as 'n motorwerktuigkundige. En die een ding wat ek van my oupa kan onthou, twee goed, is hy het verskriklik hard gewerk. En hy was 'n verskriklike eerlike man. Nou ek het al baie gesê en ek het al baie die voorbeeld gebruik en gesê, as ek kon teruggaan, sou ek vir my oupa 'n T-shirt laat maak het. En op die T-shirt sou staan the older I get, the better I was. Want my oupa het altyd vir my vertel hoe goed en sterk hy was toe hy jonger was en hoe ouer hy geword het, het hy dieselfde stories herhaal. En hy sal onthou altyd het hulle 3 km skool toe geloop en later het die 3 km 6 myl geword en dan was dit altyd somer en winter asof die sneeu 'n meter diep gelê het. Hoe ouer my oupa geword het, hoe the older I get, the better I was. Maar ek wil 'n kosbare storie vertel. Van my, ekskuus. Van my oupa. My oupa was 'n baie gewone, eenvoudige mens. Maar my oupa het nogal aan groot angs gely en ek dink die rede dat ek hier staan vandag is te danke aan my oupa. My oupa en my ouma het lank gesukkel om swanger te word. En my ma is die oudste van twee dogters. My ma en haar sussie verskil 10 jaar van mekaar. En in daai dae, broers en susters, was daar twee goed. In die eerste plek was daar nog nie sonars gewees om te bepaal wat die geslag van 'n babietjie is nie. So jy het die verrassing gekry as die babietjie gebore is. En die tweede ding is, ek dink nie ons het al baie keisersnee gehad in daai tyd toe my ouma swanger was nie. En toe my ouma ver swanger is met my ma, vertel my oupa vir my, onthou, eers nadat ek teologie geswat het, met die bevestiging, vertel my oupa vir my hierdie story wat ek nou vir u vertel. Toe my ma ver swanger is, ag my ouma ver swanger is met my ma, het my oupa bekommerd geraak, want sy was verskriklik lief vir my ouma en hy het 'n belofte aan die Here gemaak. Hy het op sy knieë gegaan en vir die Here gesê, Here, as u my vrou behoed en bewaar en hierdie bevalling loop goed af en dis 'n seun wat gebore word, sal ek hierdie seun aan u wy. En hy sal 'n dominee word. Ekskuus broers en susters. My ma is toe gebore en dis toe 'n dogter. 10 jaar later is my tannie gebore en my oupa het dieselfde pad gevolg en hy het ook beloof, Here, as dit 'n seun is, sal hy 'n dominee word. En soos dit werk is ek toe gebore die tweede oudste seun in ons gesin. My boetie het my pa se pa en ma se name gekry, Jan Jakob van Sail, en ek is toe vernoem na my ma se pa en ma, Attie van Sail. My doopname is Adrian Petrus van Sail, genaamd na my oupa. My oupa het nooit vir iemand vertel van hierdie belofte wat hy gemaak het aan die Here en die ooreenkoms nie. En ek sal nooit vergeet nie, die dag toe ek gelegitimeer word, die dag toe ek georden word as predikant, het my oupa na my toe gekom en by my kom sit en vir my gesê, Rankies, dit was sy naam. Die Here het jou geroep en my gebed verhoor. My naamgenoot staan vandag hier as gevolg van die invloed van my oupa op my lewe. Broers en susters, ek sou nie hier gestaan het vandag as dit nie vir daai man was nie. Die woord van die Here in Eksodus 20 het waar geword. My oupa se gebed.
My ouma se naam was Ella van Sail. Ek dink die wysste mens na Salomo wat ooit in hierdie lewe geleef het. Haar naam was Ella. Nou, my ouma het saam met my oupa in die garage gewerk. My oupa het later 'n garage gekoop, 'n Shell garage, en hulle het saam 'n stewige besigheid opgebou, maar my ouma het 'n vermoë gehad. Hulle het nog in ponde, shillings en pennies gewerk, en my ouma kon met haar drie vingers kolomme so optel, gelyktydig, en dan aan die onderkant skryf. Ons kan dit eers met calculators doen nie. My ouma het drie kolomme so opgetel, en dan skryf sy dit aan die onderkant neer. Nou, my ouma het, voordat ek en Riet getroud is, vir Riet die beste raad ooit gegee in die huwelik. Sy het gesê, Riet, onthou, die man is die hoof van die huis. Laat hom die hoof wees. Maar die vrou, my kind, is die nek. Sy draai die hoof net waar sy hom wou hê. En broers en susters, tot vandag toe is dit waar. My ouma se wysheid. Ek wil nie vanmôre preek oor my oupa en my ouma nie, alhoewel dit my verskriklik emosioneel maak vanmôre. Buitengewoon emosioneel as ek na hulle twee kyk. Ek wil met u praat oor hoe die woord van God waar word. Wanneer jy die woorde van God in Eksodus 20 vers 6 ernstig neem in jou lewe. Ek kyk na ons lidmate vanmôre hier, al die oupas en die oumas en al die oupa groetjies en die ouma groetjies. En ek dink as ons kinders eerlik is, sal ons meer sulke verhale vir u vertel. Want dit is wat gebeur wanneer kinders van die Here leef. Ek laat die liefde voortleef van geslag tot geslag, sê die Here. My liefde sal bly van geslag tot geslag. En broers en susters, en daarom is ons tema vanmôre wysheid van my oupa en ouma aan die hand van Spreuke, want hulle het dit geleef. En hulle liefde, hulle getrouheid aan die Here het deur my male gevloei, deur my en my boetie, deur ons kinders en sal nog vir duisend geslagte leef, want hulle het die Here geken. En daarom wil ek hê moet jy saam met my kyk na 'n paar stukkies wysheid en tannie Ria, tannie kan eers hierdie foto ophou van my oupa en my ouma wat baie kosbaar is in my lewe. En ek wil hê ons moet vanmôre kyk na 'n paar stukkies wysheid wat hulle my geleer het. 'n Paar stukkies waarheid wat hulle geleef het, wat hulle gekry het aan die hand van die boek Spreuke. Die eerste wysheid wat my ouma en my oupa my geleer het, les 1 in die lewe van Riaan van Sail. Nou, ek moet dalk hier sê, broers en susters, ek het 'n vriend wat sy vrou eendag vir hom gesê het, man, you live by quotes. Leef bietjie die regte lewe. Hy het sulke frases wat hy leef, en ek het ook sulke, voorbeeld, I don't quit when I'm tired, I stop when I'm done. En so is daar sekere slogans wat ek dink ons uit die woord van God uit ons eie moet maak. En die eerste les is dit vanmôre. My heel eerste les is Spreuke 9 vers 10. Hier is die eerste les wat my ouma my geleer het in die lewe. Sy het vir my gesê, my kind, wysheid begin met die dien van die Here. Wie die Heilige ken, het werklik insig. Dit was die eerste les van my lewe gewees. Die eerste en die belangrikste les, die eerste fondasie wat my ouma en my oupa in my lewe gelê het, is hierdie les: wysheid, Rian, wysheid rankies begin met die dien van die Here. Ek wil uit die ou vertaling uitlees soos my ouma dit die eerste keer vir my gelees het. Die beginsel van die wysheid is die vrees vir die Here en kennis van die Heilige, dit is verstand. Die beginsel van die wysheid is die vrees van die Here en kennis van die Heilige, dit is verstand. Broers en susters, hierdie is die heel eerste les wat my ouma in my lewe geleer het. Dit is die heel eerste les waarop die fondasie van my lewe gelê het en waarop die fondasie van my lewe gelê is en wat ek dink die eerste fondasie in enige mens se lewe behoort te wees. En as ek kyk na ons oupas en oumas vandag, dink ek is dit die les wat hulle aan ons kinders oorgedra het. Want wat kom Prediker? Jy onthou Salomo, op 'n stadium kom die Here by Salomo en hy sê vir Salomo, Salomo, enige iets wat jy vir my van gaan vra, sal ek vir jou gee. As jy rykdom vra, sal ek vir jou rykdom gee. As jy eer en aansien vra, sal ek vir jou rykdom gee. Salomo, wat is die een ding wat jy begeer in jou lewe? En wat is Salomo se antwoord? Wysheid, Here. Ek soek wysheid.
Vir Salomo, die wysste man wat ooit geleef het, is die belangrikste les, die belangrikste komponent van sy lewe, wysheid. Want wat is wysheid? My ouma het altyd gesê, wysheid het 3 komponente. Om die regte ding, op die regte tyd, vir die regte rede te doen. Die regte ding, vir die regte tyd, vir die regte rede. Dit is wysheid, broers en susters. En ek dink dit moet die eerste les in enige mense lewe leef. Wees, ouers, as julle vandag hier is, wil ek sê, maak dit die eerste les wat jy ooit aan jou kind leer. Voordat jy jou kind leer hoe om geld te maak, voordat jy jou kind leer hoe om 'n rugbybal te pas, of 'n hokkiestok of 'n netbalbal vas te hou, voordat jy jou kind leer hoe om hom of haarself te handhaaf in die samelewing, leer hulle, wysheid begin met die dien van die Here. Dis die belangrikste les. Ons spandeer ure deur vir ons kinders balle te gooi, hulle akademie te leer, voordat jy doen, leer die eerste les vir hulle, wat ek geleer het in my lewe. Wysheid begin met die dien van die Here. Wysheid begin met die vrees van die Here. Nou broers en susters, hierdie woord vrees in die ou vertaling is 'n interessante woord. En ons moet mooi verstaan wat dit beteken, want ek dink ons generasies, ons mense vandag, het ons vrees vir die Here verloor. My ouma al is 'n generasies, broers, ek onthou die heiligheid, die vrees waarmee hulle tot God genader het. My ouma het 'n ontzag gehad en my oupa het 'n waardigheid vir die Here gehad, dat wanneer hulle gebid het, selfs in hulle 80's, het hulle op hulle knieë gegaan. Want my ouma het hierdie woorde geleef en my oupa, die beginsel van die wysheid is vrees vir die Here. Die eerste les van jou lewe is wysheid begin met die vrees vir die Here. Beteken nie om beangst te wees nie. Dit beteken om in eerbied en ootmoed en verwondering voor God te buig. Maak dit jou les en maak dit die les vir jou kinders. Die tweede les wat ek geleer het, Spreuke 3 vers 5 en 6, en hierdie is die eerste teksgedeelte wat ek ooit in my lewe gememoriseer het, ek sal dit nooit vergeet nie, almal dink altyd dis Johannes 3 vers 16, God het die wêreld so lief gehad. Die eerste teksgedeelte wat ek in my lewe gememoriseer het, was in die Shell garage in Tennyson, en het was hierdie, vertrou volkome op die Here, moenie op jou eie insigte staat maak nie, ken hom in alles wat jy doen, en hy sal jou die regte pad laat loop. Spreuke 3 vers 5 en 6, die tweede les wat ek in my lewe geleer het is, vertrou die Here, al verstaan jy nie. Vertrou die Here, al verstaan jy nie. Nou ek wil vir jy vertel wat dit beteken. Prediker begin en hy, of Spreuke begin, en Paulus, Salomo sê, vertrou volkome op die Here, moenie op jou eie insig staat maak nie, ken die Here in alles wat jy doen. Nou my ouma het 'n gebed gehad, en ons het dit al allemaal gelees, dis 'n aanhaling wat sy eendag gekry het, en ek het eendag hierdie gebed in haar Bybel gekry, die gebed lees soos volg, Here, help my om te onderskei in die lewe tussen dit wat ek kan verander en dit wat ek nie kan verander nie. Here, gee my die krag om te verander dit wat ek kan, maar Here, gee my die krag om te vertrou dit waaroor ek nie beheer het nie. Dit is wat Spreuke 3 vers 5 en 6 sê. En ek wil vir u wys wat beteken dit, as dan nie vir my die volgende skyfie kan opsit. Jy sien Spreuke 3 vers 5 en 6, die les wat sê vertrou God se plan, al verstaan jy dit nie, beteken twee goed. Jy sien in jou lewe is daar sekere goed wat binne jou beheer is en sekere goed wat buite jou beheer is. Alles buite daardie sirkeltjie is dinge out of my control, dinge waaroor ek nie beheer het in my lewe nie. Dinge binne in die sirkel is goed waaroor ek beheer het in my lewe. En Spreuke 3 sê vertrou volkome op die Here. Beteken dat die dinge binne jou beheer, hanteer dit so, dat dit die wil van God reflekteer. Tweedens, die dinge buite jou beheer, los dit aan die genade van God oor. Want hier is die dinge buite jou beheer. Ek het nie beheer oor die verlede nie, broers en susters. En tog is dit waar ons baie vashak. Ek het al baie gepraat van my oupa, the older I get, the better I was, die goeie ou dae, ons het nie meer beheer oor die ou dae nie. Wat in die verlede gebeur het is verby, dis buite jou en my beheer. Die toekoms is buite my en jou beheer, ek het nie beheer oor wat in die toekoms gaan gebeur nie. Ek het nie beheer oor die aksies en optredes van ander nie. Ek het nie beheer oor die resultaat of die uitkom van my werksaamhede nie. Ek het nie beheer oor die opinies van ander nie.
Maar hieroor het ek beheer. My geloof, my woorde, my gedagtes, my dade, my optrede en reaksies, my doelwitte wat ek stel, hoe ek ander hanteer en my dissipline. En wat Spreuke 3 vers 5 en 6 sê is, dit binne jou beheer, handel so daarmee, dat het volgens die wil van God is, rig jou geloof en jou vertroue op die Here. Plaas 'n wag voor jou mond, voordat jy praat. Dis hoe jy beheer wat uit jou mond uitkom. Beheer jou gedagtes, voed jou gedagtes met die woord van God, selle met jou aksies, selle met jou respons, jou doelwitte wat jy stel, en die volgende verlaat jy in die hand van die Here. Dit wat buite jou beheer is, vertrou jy aan die Here toe. En dis die tweede les wat ek in my lewe geleer het. Jy sien, ons ontwikkel maagsere oor stres vir die toekoms waaroor ons niks beheer het nie. Meeste van ons wat vanmôre hier sit, is tipiese overthinkers in die lewe. Ons dink aan 7000 moontlike scenario's vir hierdie probleem wat voor my is, in plaas daarvan om te beheer dit wat ek kan beheer in die wil van God en die uitkoms aan die Here te los. Want weet jy wat beloof die Here? Hy sê, as jy dit wat binne jou beheer is aan my gee, as jy dit wat binne jou beheer is onderwerp aan my woord, wat sal Romeine 8 doen? Ek sal alles ten goede meewerk vir die wat my lief het. Dis wat Spreuke beteken en dis die tweede les. Verstaan God se plan. Vertrou God se plan, al verstaan jy dit nie. Daar's 'n volgende skyfie wat ek vir u wil wys en ek gaan dit net vinnig wys want die vraag is maar hoe vertrou ek die Here? Hoe weet ek dat wanneer iets oor my pad kom en wanneer ek bid dit die leiding van die Here is, en daar is 7 dinge, ons het nie tyd vanmôre om daarby stil te staan nie, maar hoe weet jy, as jy die Here se leiding vra, jy is besig om die Here se leiding te volg, die eerste ding is, die Here se leiding sal jou altyd belyn en in lyn hou met God se woord. Tweedens, dit sal nie noodwendig vir jou maklik wees nie, maar wanneer jy belyn is en wanneer dit God se leiding in jou lewe is, sal jy vrede hê, waarvan Filippense praat. Die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, dit sal nie noodwendig maklik wees nie. Jy sien, om die leiding van die Here te volg, beteken dat ons vra vir geloof en vertroue in God. Wanneer God jou lei op 'n weg, bring dit jou nader aan God, dit vat jou nie verder weg nie. Vyf, dit dryf jou om God se wysheid te soek. Dit spoor jou aan om ander lief te hê en te dien. En 7, dit hou jy op jou knieën. Want iemand op sy knieën is iemand wat nie kan val nie. Dit is wat Spreuke 3 vers 5 en 6 sê. Vertrou die Here, al verstaan jy nie. En as jy hierdie kan onthou, sal jy die leiding van God kan raak sien in jou lewe. Die derde les, en ek gaan vinnig gaan, broers en susters, ons kan die hele dag aan hierdie les spandeer en aan hierdie paar wat voorlê, tel jou woorde. Beheers jou tong. Ek wil vir julle twee teksgeleeldes lees uit die hand van Spreuke uit. Die eerste ene is Spreuke 25 vers 18. 'N knopkierie, 'n swaard, 'n skerp pyl. So is 'n man wat vals teen sy naaste getuig. Spreuke 26 vers 18 en 19. Soos 'n mal mens wat dodelike pyle rondskiet, so is iemand wat 'n ander bedrieg en sê, ek speel sommer. Ek het 'n blaai saamgebring vanmôre. En ek wil hierdie woorde vir jou op hierdie manier illustreer. Hoeveel keer het jy al met mense te doen gehad, of hoeveel keer het jy dit dalk al gedoen, om vir iemand iets skertsend te sê, en dan net te sê, ag man, ek joke sommer net. Wees versigtig met daardie woorde. Die jong mense praat daarvan as 'n burn. En is gewoonlik baie goeie humor. Ons burn mekaar self graag. Dis humor en is snaaks. En baie keer sê jy iets en jy sê, ag man, maak eintlik net 'n grap. Daar's 'n ou gesegde wat sê, many a true word are spoken in a jest. Many a true word are spoken in a jest. Dis wat Spreuke sê in 26 vers 18, soos 'n mal mens wat dodelike pyle rondskiet. Hoor hoe beskryf Spreuke dit? Hoor hoe beskryf Salomo dit? Hy sê, soos 'n mal mens wat dodelike pyle rondskiet, so is iemand wat 'n ander bedrieg of beledig en sê,
ek speel sommer net. Jy weet, elke keer as jy iemand beledig, elke keer as jy jou man of jou vrou of jou kind iets skertsens toesnou, of as jy iets lelik sê, is dit soos om 'n vrommel in iemand se lewe te bring. Dis wat Spreuke sê. Jy's lelik, jy's vet, jy's onregverdig, jy's boos. Is dit hoe 'n Christen optree? Dis wat jy met iemand se karakter doen wanneer jy hierdie woorde uitspreek. Dis wat Spreuke sê. Soos 'n mal mens wat dodelike pyle rondskiet. Dis wat jy doen. En al wat jy doen, elke keer as jy vir daardie persoon 'n lelike woord sê, is jy druk die papier net platter. Maar jy weet wat doen ons dan? Ons sê ons vandag, weet jy wat? Ons speel eintlik net. Ek joke eintlik net. Ek bedoel dit nie regtig nie. Eintlik is jy baie mooi. Eintlik is jy baie oulik. Eintlik is jy baie slim. En dan maak ons die papier oop en ons probeer met sulke ou flou positiewe woordjies hierdie papier uitstryk. Maar die krekels bly altyd. Dis wat my ouma my geleer het. Rian, as jy nie iets moois het om vir iemand te sê nie, bly stil. As jy nie iets moois het om vir iets anders van iemand te sê nie, bly stil, want dit is hoe jy hulle lewens laat lyk. Many a true word has spoken in a jest. Abraham Lincoln het die volgende gesê. Hy het gesê, "It is better to remain silent and be thought of a fool than to speak and remove the doubt for always." Tel jou woorde, want soos 'n mal mens wat dodelike pyle rondskiet, so is iemand wat ander bedrieg en beledig en dan sê, ek speel nie. Die vierde les, Spreuke 6 vers 6 en 8. Werk hard. Werk eerlik. Hoor wat sê Spreuke 6 vers 6 tot 9. Gaan kyk na die muurleiard. Kyk hoe hy werk en leer by hom. Hy het nie 'n leier nie, nie 'n opsigter nie of 'n regeerder nie. Tog maak hy sy kosvoorraad reg in die somer. Versamel hy sy voedsel in die oestyd. Hoe lank gaan jy nog lê, leiard? Wanneer gaan jy opstaan? Die een ding wat my oupa my geleer het, is harde werk en eerlike werk. Hy het altyd vir my gesê, Rian, jy word ryk deur te spaar en hard te werk, nie deur te wens nie. En dan kom Spreuke en hy gee vir ons twee lesse. Hy sê, kyk na die muur. Hy sê, selfdissipline. Hy sê selfdissipline in die werk. Jy hoef nie as 'n Christen 'n baas te hê wat vir jou sê jy moet dit doen en jy moet dit doen nie. 'n Christen werk soos 'n muur, selfgedissiplineer. Ek sal dit nooit vergeet nie. My oupa en my ouma het elke oggend hulle garage oopgesluit, elke aand dit self toegesluit, die hele dag hard en eerlik hulle werk gedoen. Want die tweede les wat ek by die muur leer, is die les van eerlikheid. Hy sê, hy maak sy kosvoorraad bymekaar. Hy versamel sy voedsel. Ek sal onthou, my oupa het nooit iets van iemand gevat of iemand meer gecharge as wat hy opgeregtig was nie. Want sy naam was hy trots. En daarom sê Spreuke in die vierde les, werk hard en werk eerlik. Kyk na die muur. Leer by hom. Die vyfde les is 'n les van nederigheid. En ek lees daar uit Spreuke 11 vers 2 en ek gaan dit net lees. Selfverheffing bring vernedering. Wie nederig is, het wysheid. Selfverheffing bring vernedering. Wie nederig is, het wysheid. Die sesde les. Jy kan nie jou familie kies nie, maar jy kan jou vriende kies. Jy kan nie jou familie kies nie, maar jy kan jou vriende kies. Hoor wat sê Prediker in 12 vers 18. Ag, ekskuus, in 13 vers 20. Hy sê, wie met wyse mense omgaan, kry self wysheid. Wie om met dwaase mense ophou, word sleg. En dan Spreuke 27 vers 17, eyster slyp eyster, vriende vorm mekaar. Broers en susters, ek wil vir 1 minuut 'n videoetjie wys oor navorsing oor dit wat Spreuke sê. Hier gaan dit oor 'n universiteit by UCLA, die University of California in Los Angeles. Hulle het 'n toets gedoen. Hulle het die vraag gevra, is hierdie woorde van Spreuke waar dat mense mekaar beïnvloed? Jy kan nie jou familie kies nie, dit is so.
En ons weet almal, familie is soos bier. Ek weet nie of ken jy die uitdrukking nie, familie is soos bier, maar is altyd 'n bietjie skuim by. Onthou dit vir altyd. Maar die ding is, jy kan nie jou familie kies nie, maar jy kan jou vriende kies. En ek wil vir jy wys, wat is die invloed van die vriende wat jy kies, Tannie Ria? As Tannie om vir my kan opwys. Hier's 4-5 metronome wat op 'n ry staan. Kyk wat gebeur. Almal uit sinkronisasie uit. UCLA doen hierdie eksperiment. 5 metronome wat presies dieselfde gestel is, word uit sinkronisasie met mekaar aan die gang gesit. En binne 'n minuut begin hierdie 5 metronome met mekaar sinkroniseer. Nou dis geweldig belangrik want daar word toe 'n sielkundige studie deur Everett gedoen wat hierdie prinsip na mense toe vat en hulle beweer dat die 5 mense in jou lewe waarmee jy die meeste tyd spandeer het die grootste invloed op wie jy is. Hulle het 5 metronome gehad en dit was Elevate se hele teorie gewees en dis waarom UCLA hierdie toets gedoen het. En toe gaan Harvard en die Universiteit van Harvard doen toe 'n toets en hulle vind toe uit dat die mense waarmee jy die meeste tyd spandeer, die 5 mense waarmee jy die meeste tyd spandeer in jou lewe, het 'n invloed op 3 kardinale vlakke van jou lewe. Jy kan dit nie glo nie, maar dis waar. Dit het 'n invloed in die eerste plek oor hoe lank jy leef. In die tweede plek het dit 'n invloed oor hoe gelukkig jy is. As jy jou omring met mense wat gelukkig is en opgewek is, dan maak dit jou gelukkig en opgewek. As jy jou met mense vul wat positief is, dan maak dit jou positief. En die derde ene is, die 5 mense waarmee jy jou die meeste assosieer in jou lewe, is gewoonlik die mense wat dieselfde inkomste groep vorm as jy. Dit het 'n invloed op jou inkomste. En daarom sê Spreuke 4000 jaar terug, yster slyp yster, mense vorm mekaar. Die belangrike les in nommer 6 is kies jou vriende. Kan nie jou familie kies nie. Jy kan jou vriende kies. En dan my heel laaste les vanmôre wat ek met u wil deel is Spreuke 3 vers 27. Leef met 'n oop hart. Moenie 'n weldaad weerhou van iemand aan wie dit toekom terwyl dit in jou mag is om dit te bewys nie. Moenie 'n weldaad van iemand aan wie dit toekom terughou terwyl dit in jou mag is om te bewys nie. As ek na my ouma en my oupa kyk, broers en susters, dan sien ek 2 mense wat in hulle lewe met 'n oop hand geleef het. Hulle het in die gemeenskap van Tennyson gebly. Hulle was mense wat daar betrokke was met 'n oop hand. My oupa en my ouma het nooit gepraat oor die weldade wat hulle doen nie, maar broers en susters, jare na hulle dood tot vandag toe is daar nog families wat hulle onthou. Want hulle het met 'n oop hand geleef. Random acts of kindness was nie vir hulle vreemd nie. En daarom is die laaste les wat ek vanmôre met u wil deel, wat ek by my ouma en my oupa geleer het, wat hulle geleef het aan die hand van Spreuke. Moenie 'n weldaad weerhou van iemand aan wie dit toekom nie, terwyl dit in jou mag is om dit te bewys. My ouma het my geleer, Jan, moenie mense oordeel nie. Jy weet nie waardeur daardie persoon oor kan jou vandag gaan nie. Wees sag met hulle. Wees goed vir hulle. Jy weet nie wat se hartseer hulle vandag met hulle saamdra nie. Die Here het jou dalk vandag oor hulle pad gestuur
om die glimlag op hulle gesig terug te sit. Daarmee wil ek afsluit. Leef met 'n oop hart, broers en susters. Leef met 'n oop hand. Seën ander mense deur die seëninge wat jy van die Here ontvang het. Ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Dankie oupa, dankie ouma, dat ek deel is van hierdie belofte. Dankie aan elke lidmaat in hierdie gemeente, aan elke oupa en elke ouma, aan elke oupa groetjie en elke ouma groetjie, wat hierdie belofte van die Here in hulle families en gesinne waar maak. Amen. Kom ons bid saam. Ons Here God, ons bring vanmôre hulde aan oupas en oumas, oupa groetjies en ouma groetjies, voorgeslagte wat die woord in hulle gesinne ingebring het, Here. Wat hulle kinders en hulle kleinkinders van U geleer het en wat ons vandag nog deur die geslagte sien vloei. U belofte wat waar word vanmôre, Here, deur die getroue dienaars van U, oupas en oumas wat naby U geleef het, hulle kinders van U geleer het, wat deurgevloei het na hulle kleinkinders en die geslagte, en ons weet vir duisende geslagte nog. En Here, daarom dank ons U en loof ons U en eer ons hulle. U betoon U liefde tot aan die duisendste geslag van die wat U lief het en die gebooie gehoorsaam. Mag ons dit wat ons van ons oupas en oumas, ons papas en ons mamas geleer het, mag dit vir altyd deur die geslagte vloei, wanneer dit van U afkom. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Broers en susters, ek wil net voordat ons die tafel in gereedheid bring vra, is daar enige iemand wat oorgeslaan is by die deure wat nie 'n kelkie wyn gekry het nie? As jy vir my kan wys. Of 'n druiwesappie, as daar iemand is wat druiwesap verkies. Enige iemand wat nie 'n broodjie gekry het nie? Baie dankie. Ek wil vra dat ons nou lied 2, 3, 5 sal sing terwyl ons so sit, en dat die ouderlinge en die jakens, die persone wat saam met my aan die tafel sit, asseblief sal vorentoe kom. Baie dankie. Kom ons sit net so, dan sing ons lied 2, 5, 3 vers 1. Broers en susters, ek gaan nou vir ons die formulier van die nagmaal lees. En ek wil almal uitnooi vanmôre. As u hier is vanmôre as 'n gas en u het die vrymoedigheid om die nagmaal in u gemeente te gebruik, is u baie welkom om dit saam met ons te gebruik. Ons het vanmôre die tekens by die deure uitgedeel net om dit so 'n bietjie vinniger te maak, maar ons het vanmôre die jong manne in die gemeente gekry as 'n simbool van die jonges wat vir die ouens wil sê ons wil u bedien. Ons wil die fakkel wat u gedra het deur die geslagte heen wil ons voortsit. En daarom is ons vanmôre hier om dankie te sê, saam die Here te loof en te prys deur hierdie nagmaal en ook te sê die fakkel is nou in ons hande. Kom ons raak vir 'n oomblik stil. Ek lees graag vir ons die formulier. Die Here het self die nagmaal ingestel. Daarvan getuig Paulus as hy sê ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is brood geneem. En nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis. Net so het hy ook na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is.
Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy weer kom. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Dit herinner ons dat sy liggaam gebreek is tot volle en volkome verlossing van ons sonde. Neem, eet en onthou dit wat Jesus vir jou aan die kruis gedoen het. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink en weet dat sy bloed gevloei het tot volle en volkome verlossing van al jou sonde. Kan ek vra as hy enige iemand wat die beker verkies of net vir ons 'n aanduiding te gee? Kom ons bid saam. Ons Here God, ons dankie dat ons vanmôre as gemeente, as gelowiges, as geslagte en verskillende generasies saam nagmaal kon gebruik. Here, u woord, u gees bind ons saam. Van die oudste lidmaat tot die jongste lidmaat vanmôre is in geloof saamgebind voor hierdie tafel. Jesus, u het vir ons hierdie nagmaalsfees voorberei deur die sterwe aan die kruis. Die aand voor die gekruisiges het u die brood geneem en het gebreek, het u die wyn geneem en het geskink. En vandag 2000 jaar terug kan ons hierdie kragtige tekens beleef vanmôre. Here, dankie dat ons hiervan vertel is. Dankie dat ons mense gehad het, oupas en oumas, papas en mamas, wat ons van u geleer het, Here. Nie net in woorde nie, maar ook in daad. En Here, dankie dat ons nou hierdie tekens ook so kon ontvang uit u hand uit. Seën ons, Here, dat ons vanmôre as gemeente deur hierdie brood en wyn nader aan mekaar kan kom en sterker aan mekaar verbind kan wees. Seën hierdie nagmaal vandag in Jesus se naam. Amen. In my herfsjare omvou ouderdomsblare. 'N Seisoen van verandering bring liefde se voorbereiding tot nuwe nuut maak. U asem wat oor my waak geskilder tot 'n nuwe seisoen. As die gees opnuut my kom versoen, al is my liggaam vol plooie, is my hart en siel u mooier. My oë nou dof en swak, maar die woord op my hart se rak. Met ore wat u lekker kan hoor, maar my stem nog vir u tot oor, bring u nuwe nuut in my hart. Verdwyn swaar kruise smart, verander in my geestelike gedagtes, vergeet ek van al my klagtes. Op herfshande sal ek swerf met aankoms tot u tuiste swerf. Maak ouderdom glad nie saak nie. In liefde is ek, sondaar mens, nog steeds u harte wens. U het my gevind, ek, u lieflingskind. Dankie Heer, al is ek 'n herfsblaar, u skepping in my volkome klaar, vergewe asseblief vir my, bly vir altyd hier by my, ek
roesgeel oranje bruin blaar, deur u geskilder, onvoorwaar. Baie, baie dankie, Willemien. Broers en susters, toe Willemien dit so lees, toe dink ek aan wat my ouma gesê het, toe sy 75 word, toe sê sy vir my, Rian, ek is nou in my metaaljare. Goud in die tanne, silwer in die hare en lood in die voete. Ek wil vra dat ons vanmôre afsluit, broers en susters, met 'n pragtige lied. En ek wil vra al ons lidmate, 80 jaar en jonger, dat u sal bly sit. Die res van ons staan op, en as daar iemand is naby u wat bly sit en u wil u hand saggies op hulle skouer neersit, is u baie welkom. As u in die hart vir hulle 'n gebed wil doen terwyl ons sing, is u baie welkom. Ek wil vra almal wat 80 jaar en ouer is, dat u vir my asseblief sal bly sit. Die res van ons, kom ons staan en dan sluit ons af met 'n seënbede, Vonk 38 vers 1 en vers 3. Ons nooi ook Die genade van God ons Vader, die liefde van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u wees en sal met u bly. Amen.